Goeiemôre julle, vanuit 'n lieflike Vrydagoggend net voordat die naweek kan afskop, het ons nog eers bietjie werk wat wag. So vandag gaan ons bietjie kalfies doseer, wat beteken die medisyne word deur die mond ingeneem. Ons spuit dit in die mond. Maar net 'n klein bietjie agtergrond van hoekom ons dit vandag doen. Laas naweek het ons 'n baie super siek kalfie gehad. So siek dat ons hom actually op 'n drippie moes sit en al daai tipe goed. So siekte met die naam E. coli het by ons uitgebreek. Dit gebeur gewoonlik hier November wanneer dit nou reën en die laaste kalfies word gebore. Hulle word gewoonlik siek en dan steek hulle die res nou aan. Maar dis nogal 'n ernstige siekte. Ons het laas jaar baie kalfies verloor, so as mens nie vinnig spring en dit opmerk nie, dan kan mens te laat wees. Want hulle diarree, dis 'n hoofsimptoom. En dan met hierdie hitte dehydreer hulle en hulle wil nie drink nie en ag, hulle voel net nie lekker nie. So hulle word swak en dan as mens hulle nie behandel nie, dan gaan hulle dood. Maandag al die kalfies kraal toe gebring, obviously saam met die koeie, maar net die kalfies is behandel met antibiotika geblok teen hierdie siekte. En dan die wat ek gesien het wat diarree het, het ek 'n ekstra medisyn ingespuit. Woensdag, Donderdag sien ek die kalfies wat ons ekstra ingespuit het, is nog steeds nie gesond nie. So ek dink toe vir myself, maar dan werk die medisyne nie lekker nie. Ek vra toe vir Stefan, ek gee vir hom 'n mismonster van een van die siek kalfies en hy toets dit toe vir my. Hier kom dit uit, ons het crypto wat nou onder die kalfies uitgebreek het. En hulle vertel toe vir my dat E. coli en crypto loop saam. So hulle sê dit kan nou moontlik gebeur dat ek met Maandag se antibiotika wat ek almal mee geblok het, die E. coli onder beheer het, maar dat crypto nou deurgetrek het. So vandag gaan ons gou doseer. Almal wat nog steeds diarree het met hierdie doseermiddel en dan sal ek hulle oor die naweek dophou en hopelik kan ons hierdie siekte tot 'n stop kry. 76. 76. Kyk gee hom by die mond. So hier gee ons die medisyne nou hier in die mond. Nou ja toe, ek dink dit was 'n heel suksesvolle dag. Die kalfies is gedoseer, die krib is skoongemaak en weer vol water. Die beeste is terug in die veld. So ek hoop regtig net vir beterskap vorentoe, dat hierdie kalfies sal gesond word, dat die doseermiddel sal help. En dan hoop ek julle geniet julle naweek wat voorlê. En dan gaan ek julle weer sien wanneer ek met 'n volgende video inloer. So ja, tot dan gaan ek julle eers groet. Tot die volgende keer. Toodles!